Goeiedag, baie dankie dat jy by Tabernadei se aanlyn diens aansluit. Tabernadei beteken werkswinkel van God en ons glo, ons speel 'n klein rol iewers om te skaaf en te skuur in iemand se lewe, dat hulle word wie Jesus wil hê hulle moet wees. Vandag is eintlik vir my persoonlik en ek dink vir kerk wêreldwyd 'n baie belangrike dag op die kerkkalender. Ons vier Pinkster, die uitstorting van God se Heilige Gees. En ek wil so 'n bietjie met jou praat oor 'n vreemde term. Dit klink nou net nie dieselfde in Afrikaans nie, maar ek wil met jou praat oor before and after. As ons sosiale media oopmaak, is dit vol foto's van mense se before and after. Ons kry gereeld advertensies van die eetplanne of gym toerusting. Dan is daar nou before and after foto's en dan is daar iets wat indrukwekkends anders lyk in die after foto as die before foto. Ek het soveel geweeg en nou weeg ek soveel. Ek kon net dit doen, nou kan ek dit doen as gevolg van die dieet of die oefening wat ek gedoen het. Nou kan ek dit sê en ek is nou, as gevolg van my uniek fisiek, is ek dalk 'n goeie een om dit vir elke jong mens te sê. Kyk van vroeg af goed na jou liggaam. Moenie toelaat dat as jy in jou jong jare 'n sportman is, as gevolg van verkeerd eet en kook drink en wat ook al, dat jy oorgewig raak nie. So kyk mooi fisies na jouself. Eet reg, oefen gereeld, bly fisiek in 'n goeie toestand. Maar hier is die punt wat ek wil maak. Baie mense op aarde, meeste mense op aarde, is baie gesteld op hoe hulle fisies lyk. Maar ons gee nie aandag aan hoe ons geestelik lyk nie. Dis nie vir ons so belangrik nie. Nou, ek wil hê ons moet vandag, as ons na before and after kyk, moet ons dink in terme van, hoe het jy gelyk voor jy die Here ontmoet het, en hoe lyk jy nou? Is daar 'n verskil? Maar baie belangrik, hoe het jy gelyk voor jy die Heilige Gees gekry het, en hoe lyk jy nou? Nou kom ek sê dit uit weer, vandag is die kerk se verjaarsdag. Ons vier eintlik die geboorte van die kerk van Jesus Christus, en saam met gelowiges wêreldwyd vier ons Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees, en daarmee saam die geboorte van die kerk. Nou jy ken die storie. Jesus het 'n klomp beloftes gemaak, terwyl hy op aarde was, en net voor hy opgeneem word in die hemel, dan maak hy weer 'n belofte. Hy sê hy gaan vir ons 'n trooster stuur, 'n leidsman stuur, julle sal krag ontvang, en dan wag daar 120 volgelinge in 'n oppersaal in Jerusalem, en dan gebeur dit. Hy kom rus hulle toe. Kom ons lees dit bietjie weer in Handelinge 2. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid, soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien, soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Pinksterdag was 'n baie groot keerpunt in die geskiedenis van die mensdom op aarde. Dit was 'n keerpunt veral vir God se kinders, vir sy disippels, vir jou en my, vir die kerk. Nou as ons dink aan keerpunte, is daar in ons almal se lewe van tyd tot tyd keerpunte. Daar's positiewe keerpunte in die lewe. Ons sal na een of ander geveg, of 'n wedren, of 'n wedstryd kyk, en dan sal ons sê, daar was 'n moment gewees, waar die momentum geswaai het, en waar het beter geword het, en toe het ons gewen. Maar in ons lewens is dit so. Daar's in jou lewe sekere keerpunte gewees, toe jy die regte mens op die regte tyd ontmoet, of toe jy in daai spesifieke diens was, of daai kamp wat jy bygewoon het, het daar 'n keerpunt plaasgevind, wat positief was. Daar's ongelukkig ook negatiewe keerpunte in ons lewe. Partykeer is dit 'n oproep wat jy kry van 'n geliefde, wat iemand vir jou sê, jou geliefde is oorlede. Dalk is dit 'n uitspraak wat 'n dokter maak, nadat daar toetse gemaak is, en dan bring dit 'n keerpunt in jou lewe, hierdie slegte nuus, wat maak dat jou lewe vir altyd verander. So almal van ons gaan van tyd tot tyd keerpunte hê, positief en negatief. Nou in my lewe,
As ek moet terugdink, is daar baie keerpunte gewees, maar die twee wat vir my uitstaan, wat die grootste impak in my lewe gehad het, was A, toe ek as 'n standaard 7 seun in Februarie van 83 my hart vir Jesus gegee het. Dit was 'n keerpunt. Dit was waarskynlik die grootste keerpunt in my lewe. Dan later in daardie jaar, in September van 1983, is ek gevul met die Heilige Gees. Dis iets wat my lewe vir altyd verander het. Die ripple effek van daardie gebeurtenis voel ek vandag nog in my lewe, jare later. Hoe dat dit 'n impak in my lewe gehad het en goed omgeswaai het. Nou God wil dit ook in jou lewe doen. Hy wil jou ook bekragtig met die krag van sy Heilige Gees. Kan ek net gou by punt op by 1, 'n paar kommerwekkende feite raak in die Heilige Gees opper. Hier's die een wat kommerwekkend is. Net mense wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Baie mense sê hulle is kinders van die Here. Baie mense noem hulle self Christene. Maar as jy nie uitverkoop is aan die Heilige Gees nie, kan jy nie hierdie aanspraak maak nie. Romeine sê dit, 8 vers 4, almal wat deur die Gees van God gelei word, hierdie mense is kinders van God. By implikasie, as jy jou nie deur die Gees van God laat lei nie, kan jy nie claim dat jy sy kind is nie. Dis kommerwekkend, want daar's baie mense wat dink hulle is Christene. Hulle dink hulle is kinders van die Here, maar hulle maak nie ruimte vir die Heilige Gees nie. Hier is die B-gedeelte. Jy kan slegs jou volle potensiaal ontwikkel as jy deur die Heilige Gees bekragtig word. Jesus maak 'n klomp indrukwekkende beloftes in Markus 16 vers 16 en verder oor wat in jou en my geestelike lewe gaan gebeur, moet gebeur, kan gebeur. Maar dit gebeur eers wanneer ons die Gees ontvang. Sonder die Heilige Gees is ons geestelike lewe, ons roeping, ons bediening op aarde, sinloos, kragteloos, oneffektief. My vraag aan jou is jy gevul met die Heilige Gees? Het jy jou hart oopgemaak? Het jy sy Gees inwonend ontvang? Is jy gedoop in die Heilige Gees? Laat jy jou lei deur sy Gees? Of maak jy jou ore toe as die Here met jou praat? Hier is punt nommer 2. 'n Ware ontmoeting met die Here gaan altyd jou lewe ingrypend verander. Ek het gekies en ek kon baie ander voorbeelde, ek kon my eie lewe gekies het, baie ander Bybelkarakters, maar ek het gekies om na die lewe van Paulus te kyk vir hierdie boodskap. En ek wil hê ons moet na Paulus se before kyk, sy keerpunt, sy after. So hier is sy storie, Paulus se before. In Handelinge 9 vers 1 en 2, toe sy naam nog Saulus, wat nog dreigend en moord geblaas het teen die disippels van die Here, het na die hoëpriester gegaan en van hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense sou vind wat van die weg was, met ander woorde mense wat Christene geword het, manne sowel as vroue, hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. Die hartseer was, hier kry ons 'n man, baie slim geleer in teologie. Hy is 'n fariseer, hy is 'n Joodse rabbi, hy is 'n slim ou. En die hartseer is, hy dink, hy is op die regte plek. Hy dink, alles wat hy doen hy vir God. Intussentyd is hy ver buite die wil van die Here. Hier is 'n klomp Jode wat na hom opkyk, en aan sy voete wil sit, en vir hom hande klap, en hom cheer, want hy is hier die groot held van die Joodse geloof. Aan die ander kant is die Christene, hulle is in vrees en bewing vir hom. Hulle wil vir hom wegkruip, want hulle hoor die stories, hoe wreed hy is, en hoe hy mense doodmaak. Dis vir my in ons tyd selfs, in die eeu waarin ons lewe, is dit vir my hartseer, maar ook ironies, as ek partykeer hoor en sien, wat mense alles in die naam van die Here doen. En dan wonder ek, hoe voel God daaroor? Party mense doen allerhande, verskoon my Frans, stupid goed, partykeer onbybelse goed, en dan sê hulle, dis in die naam van die Here. Paulus het gedink, sy lewe is uitgesorteer. Hy het gedink, die lewe lyk mooi en dit loop mooi, maar intussentyd is hy ver buitekant God se wil en plan vir sy lewe. Maar dan kom daar 'n keerpunt in Paulus se lewe. En dis die B-gedeelte, Paulus se keerpunt, Handelinge 9 verder. Hy sê, en toe hy op sy reis naby Damaskus kom,
straal hom skielik 'n lig van die hemel af, en hy val op die grond, en hy hoor 'n stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy sê, wie is u? En hy antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. En terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy, Here, wat wil u hê moet ek doen? En die Here antwoord hom, staan op, gaan na die stad, en dan ken ons die res van die storie. Hy gaan wag daar, hy's blind, hy is van ander mense afhanklik. Maar hierdie gebeurtenis op sy pad na Damaskus is amper asof hy van sy troontjie af gestamp word. Sy ontmoeting met die Heilige Gees bring hom weer aarde toe. Die moderne sêding sou gewees het, hy word weer ge-earth. Hy kom net weer bietjie terug, en dan ontdek hy, wanneer hy met die Heilige Gees gevul word, dat hy eintlik so ver van God af was, en so ver buite God se wil was. En dalk is ek en jy daar. Ons is dalk ook blind en hopeloos. Ons het dalk ook skille op ons oë. En dan kom ons agter, my planne help eintlik niks nie. En hier is my vraag weer vir jou. Watter rol speel die Heilige Gees in jou lewe? Watse rol speel die Heilige Gees in jou besluitneming, in jou dag tot dag lewe? Of het met jou huwelik, jou werk, jou finansies, jou kinders te doen het, toekomsbesluite te doen het, jou bedieningsbesluite te doen het, jou kerkgang, jou Bybelstudie. Watse rol speel die Heilige Gees? Is jy dalk besig om soos 'n ou Paulus, toe hy nog Saulus was, besig om die Here se stem uit te blok? Dis wat Jesus vir hom sê op daai pad, wanneer hy daar lê, dan sê hy, hou nou op, skop teen die prikkels. En dis wat Paulus gedoen het, maar dis dalk wat ek en jy doen. God praat met ons elke dag, deur sy woord, deur sy gees, deur mense, maar ons wil dit nie hoor nie. Wanneer gaan jy gehoorsaam word? Vir hom het dit 'n radikale, dramatiese event gevat. Sy impak oomblik, sy oomblik, daai keerpunt in sy lewe. Maar nou is die mooi deel van Paulus se storie. Sy before het nie baie goed gelyk nie. Sy keerpunt was baie dramaties. Maar kyk hoe lyk sy after. Na sy ontmoeting gee Paulus sy hele lewe totaal aan God oor, en die Here stuur vir Ananias na hom toe, om met hom te praat, en kyk wat gebeur in vers 17. Ananias het gegaan, in die huis gekom, hom hande opgelê en gesê, Saul, broeder, die Here het my gestuur, naamlik Jesus wat aan jou verskyn het op pad, waarmee jy gekom het. Hoor wat sê hy, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. En dadelik het daar iets so skille van sy oë geval, en hy kon onmiddellik weer sien, en hy het opgestaan en is gedoop, en nadat hy voedsel gebruik het, het hy weer sterk geword, en Saulus was 'n paar dae daar, saam met die disippels in Damaskus. God se planne en sy drome vir Paulus se lewe was anders as wat hy gedink het. Dit was anders as wat hy geglo het. God se drome en planne kon eers rigting kry nadat hy 'n totale oorgawe aan God maak, nadat hy hom laat doop, nadat hy gevul word met die Heilige Gees. En dis 'n Bybelstorie wat ons oor en oor sien op Pinksterdag self. As die mense nou in tale praat, die 120, en die omstanders wil weet, dan preek Petrus, hy verduidelik die evangelie. Hy praat met hulle oor die Heilige Gees. En as die mense sê, ons wil dit ook hê, dan is dit dieselfde resep as by Paulus. Bekeer jou, laat jou doop, en jy sal die Heilige Gees ontvang. Daar's nie 'n ander plan nie. Daar's nie 'n ander resep of 'n ander metode nie. God se drome en planne vir jou lewe kry ook koers wanneer jy 'n totale oorgawe maak. Wanneer jy jou in gehoorsaamheid, jy maak die keuse, jou laat doop, en jy dan die Here vertrou om jou te vul met die Heilige Gees. Die Saulus van Tarsus, hy het geglo, hy dien God. Hy het gedink, hy is eintlik besig om 'n hero vir die Here te wees. En intussen tyd het hy eintlik teen die Here gewerk. Ek wonder hoeveel Christene dalk teen die Here werk, omdat hulle nie in die plan is wat God wil hê nie. Maar toe Saulus verander na Paulus, word hy een van die grootste rolspelers, een van die grootste rigtingaanwysers in die hele Nuwe Testament. Hy skryf meer as 80% van ons Nuwe Testament, omdat hy gehoorsaam geword het. Hier is die laaste punt wat ek wil maak, die kerk, en dis ek en jy. Ons het die Heilige Gees meer as ooit nodig. Sonder die Heilige Gees het die kerk nie 'n lewe nie. Dan's kerk dood. En 'n mens sien dit oral oor die wêreld.
hoe kerke doodgaan. Kerke in Europa museums word. Hoekom? Ons het die deure vir die Heilige Gees toegemaak en hy kon nie meer in en deur ons werk nie. Verbeel jou gou vir 'n oomblik dat dit moontlik was om 'n foto van jou geesmens te neem. Sou daar 'n verskil wees tussen jou before en afters? As ons 'n foto kon sien van hoe jy gelyk het voor jy by Here uitgekom het en hoe jy vandag lyk, het daar groei plaasgevind? Lyk jy beter? Lyk jy meer soos Jesus? Jy sien, ons gee baie aandag aan ander goed, maar wat van jou gees? Before was waar jy jou eie kop en jou eie planne gevolg het, soos die wêreld gelyk en gedink en gepraat het. En dan sê ek bevrees, baie gelowiges lyk en dink en praat nog net soos die wêreld. Daar's nie afterfoto's wat verskil nie. Dalk moet daar weer 'n keerpunt kom, 'n encounter, 'n ontmoeting tussen my en die Here, waar hy my weer kan volmaak met sy gees, sodat ek ook 'n afterfoto kan hê. Een wat die vrug van die gees van Galasiërs 5:22 demonstreer, laat dit duidelik sigbaar kan wees vir mense om my. Hier's iets anders in hierdie kind van die Here. Tabernadei, ons gemeente, se grootste behoefte is nie bloot net aan nog mense nie. Ja, ons wil graag hê ons gemeente moet groei. Dis ook nie nog geld nie. Die Here is goed vir ons en ons kan doen wat ons moet doen, maar die grootste behoefte is nie na nog geld nie. Die grootste behoefte wat Tabernadei en elke ander kerk in ons land en die wêreld het, is na meer mense wat werklik gevul is met die krag van God se Gees. Mense wat kan sê, my before het so gelyk, so Saul, ek het gedink ek doen reg en goed, maar ek was ver buite God se wil, maar toe was daar 'n keerpunt. God het my lewe kom verander. Kyk hoe lyk ek nou. Nie hoogmoedig en trots, kyk hoe lyk ek nou nie, as 'n getuienis en 'n eer tot God wat my lewe kom verander het, Jesus wat in my plek gesterf het en my sonde weggevat het, en die Heilige Gees wat my lewe kom verryk het en kom vervul het. Daarom lyk ek anders, want ek is nou diensbaar in God se hande. Kom ek bid vir jou. Vader, help vir ons in hierdie Pinkstertyd, om sommer net, as ons voorheen gevul was, van vooraf iets vars en niets te beleef van die werk van die Heilige Gees. En as ons dit nog nie deelagtig geword het nie, om seker te maak, ons het uitverkoop aan U, oorgegee aan U, ons het ons laat doop soos Jesus opdrag bevel gegee het, en dan maak ons oop vir die werk van die Gees. Vul ons met U krag, vul ons met U heerlikheid, help dat ons, soos Paulus, sal kan kyk na ons geestelike foto's en sê, my before was ek ver van die Here af, al het ek gedink het ek is reg, maar nou is ek waar ek moet wees. Nou kan die Here my gebruik, kan hy in en deur my lewe werk. Ek bid dit vir elkeen wat hierna kyk en luister, in Jesus se naam, amen.